So Giepie het sy metabooliese sindroom verbeter van 0,63 tot by 0,51. So wat beteken dit? As jy 'n maatband vat en jy meet dit oor jou naaltjie en jy deel dit deur jou lengte, dan moet dit 0,5 wees. As dit nie is nie, is dit een van 5 faktore wat metabooliese sindroom uitmaak. Dit het 'n baie hoë risiko vir hartsiekte, 'n 6.0 risiko vir hartsiekte. Maar WhatsApp my, dan vertel ek jou van die ander 4 goed wat ook belangrik is vir metabooliese sindroom om dit reg te maak. Op die Carnivore en Ketovore coaching prioritiseer ons die metabooliese sindroom, want dit het 'n baie groot risiko vir hartsiekte. Dit het die tweede hoogste risiko vir hartsiekte naas diabetes. So diabetes het 'n 10.7 risikofaktor en daar is nog 'n hele reeks ander goed wat ook risiko's vir hartsiekte het en ek sal jou meer daarvan vertel in die coaching. WhatsApp my, my nommer is in die bio. Die coaching is op WhatsApp video call.